Liewe medegelowiges, bid asseblief vanaand saam met my. Ons bid spesifiek vir uitkoms met die bek en klouseer pandemie wat tans ons land teister, sowel as vir reën, daar waar dit nog droog is en daar waar geplant en gesaai is. Here ons God, Skepper van hemel en aarde, U wat die seisoene bepaal en sorg vir mens, dier en land. Ons kom vanaand na U toe met swaar harte. U sien die nood in ons land, die bek en klouseer wat versprei soos 'n veldbrand, die onsekerheid van boere, die vrees vir verliese en die pyn van gemeenskappe wat afhanklik is van die land se vrugbaarheid en opbrengs. Here, ons roep na U om ontferming. Bring asseblief genesing vir ons vee, wysheid vir ons veeartse, boere en owerhede, en beskerming vir almal wat in hierdie krisis geraak word. Gee hoop waar moed begin sak en krag waar mense moeg geword het. Here, ons bely ook ons afhanklikheid van U vir reën. Ons land smag plek na water, daar waar die grond nog droog is, daar waar die saad geplant is, en ons mense bid vir nuwe lewe. Ons dank U vir al die plekke wat reeds goeie reën ontvang het. Stuur asseblief U reën op U tyd en volgens U wil. Reën wat sag val, wat herstel bring en wat nuwe groei moontlik maak. Here, leer ons om te vertrou, selfs wanneer ons nie alles verstaan nie. Help ons om mekaar te dra, om mekaar se laste raak te sien en om vas te hou aan die hoop wat net U kan gee. Ons plaas ons land, ons boere, ons diere en ons toekoms in U hande. U, Here, is getrou. U is ons voorsiener en ons hoop is in U alleen. Ons bid dit alles in die naam van ons Here en ons Verlosser, Jesus Christus. In nederige afhanklikheid en met geloofsvertroue dat U hierdie gebed aanhoor en sal antwoord volgens U wil. Amen.